En daarom is die gebed van my hart, Here. En ek glo van elkeen wat hier sit, o Here, dat U sal spreek. En dat ons agter U sal aanloop en agter U sal aanwandel. Want in U weet ons, het ons die lewe en dit in oorvloed. Ja Here, die wonderlike wat plaasvind as die Heilige Gees binne in ons kom woon, is dat strome lewende water uit ons binneste sal uitbol. O Here, verander ons, vernuwe ons deur U woord. Amen. As daar dan volkomenheid deur die Levitiese priesterskap was, want met die oog daarop het die volk die wet ontvang, waarom was dit dan nog nodig dat 'n ander priester moes opstaan volgens die orde van Melchisedek, en dat hy dit nie volgens die orde van Aaron genoem word nie? Want met verandering van die priesterskap kom daar noodsaaklik ook 'n verandering van wet, omdat hy met die oog op wie hierdie dinge gesê word aan 'n ander stam behoort het, waaruit niemand die altaar bedien het nie. Want dit is die volkome duidelik, dat ons die Here uit Juda voortgesprei het, en met betrekking tot hierdie stam, het Moses niks gesê van die priesterskap nie. En nog baie duideliker, is dit, as daar 'n ander priester opstaan na die ewe beeld van Melchisedek, een wat dit geword het, nie kragtens die wet van 'n vleeslike gebod nie, maar uit die krag van die onvernietigbare lewe. Want hy getuig, hy is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Van aan die een kant is daar 'n opheffing van die voorafgaande gebod, weens die swakheid en nutteloosheid daarvan, omdat die wet niks volkome gemaak het nie. Maar aan die ander kant is daar die invoering van 'n beter hoop, waardeur ons tot God nader. En vir sover dit nie sonder eedswering was nie, want hulle het sonder eedswering priesters geword, maar hy met 'n eedswering deur die een wat vir hom gesê het, die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie, hy is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. En sover het Jesus van 'n beter verbond geword. En hulle het wel priesters geword in 'n groot aantal, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly. Maar hy, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. Daarom kan hy ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. En tot sover. Ongelooflike mooi gedeelte. Ons het 'n koning, maar ook 'n priester. Nou die vraag wat jy moet vir jouself vra, en dis wat elke Jood moes gevra het. Elke Jood moes die vraag gevra het, as hy die een is wat 'n priester is, hoekom is hy nie gebore uit die stam van Levi nie? Want Levi is die een waaruit sy stam uit die priester sou wees. Maar hier is Jesus uit die stam van Juda, en dan word niks oor Juda gesê nie. So is dit dat Jesus dan die Levitiese orde, hoe kan hy dan priester wees, terwyl hy nie uit die Levitiese stam uitkom nie? Nou, net na die wet vir die mense gegee het, 'n paar 100 jaar, word daar 'n psalm geskryf. En ek wil hê jy moet saam na die psalm gaan lees, want hierdie psalm word hier in Hebreers aangehaal. So kom ons lees die psalm, en dan wil ek hê, kyk gou vir my, want ek wil hê jy moet gou hieroor dink. Dink aan jouself, aan iemand wat lewe voor die tyd van Jesus Christus. OK? Al wat jy tot op dusver weet van, is die wet. Jy ken die wet, jy weet wat die wet sê, jy weet van die priesterorde, en jy weet dit kom uit die stam van Levi uit. Aaron was die eerste hoëpriester gewees, uit sy familie uit kom al die priesters, maar dis uit die stam van Levi waaruit dit kom. Dis wat jy weet tot dusver. Nou kom ons kyk gou na hierdie gedeelte, as ons nou psalms gaan oopmaak. Psalm 110. Psalm 100.
10 is almal daarso. So kyk. Van Dawid 'n Psalm, die Here het tot my Here gespreek. OK, die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand. Nou die eerste vraag is voordat ons verder lees, onthou julle wie hierdie Psalm aangaan? Hierdie begingedeelte van die Psalm aangaan. Wie dit aangaan? Jesus. Onthou jy Jesus al dit aan? Hy vra vir hulle 'n vraag. Hulle het 'n klomp vrae vir hom gevra, die Fariseërs en al hierdie belangrike manne. En dan sê hy vir hulle, as Dawid se seun wat uit sy geslagsregister uitkom, die Messias sou wees, want dis waaroor dit gaan, hoe is dit dat Dawid hom Heer noem? OK? Want gewoonlik, die persoon wat hoërop in die geslagsregister is, vroeër gebore is die persoon wat belangriker is. Hier is iemand wat uit die geslag van Dawid uitkom, die Messias, maar van hom word daar geskrywe dat hierdie ene noem hom Heer. Hoe is dit moontlik? En so vind ons dat die persone van die Jode het almal geglo dat Psalm 110 het te maak met die Messias wat kom. Die dooie see sekte was 'n sekte wat geleef het so 'n paar honderd jaar voor Christus. Hulle het geglo dat hierdie Psalm vertel vir ons dat daar twee persone sou kom wat Messias sou wees. Daar sou 'n priesterlike een wees en daar sou 'n koninklike een wees. So in die denke van die Jode moet jy mooi verstaan, hulle kyk na Psalm 110 en sien, hierdie is die Messias wat gaan kom. En nou is hier 'n vraag wat ontstaan, as ons nou verder lees. Sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het 'n voetbank vir die voete. Die magtige scepter sal die Here uitstrek uit Sion en sê, heers te midde van die vyande. Die volk sal baie gewillig wees op die dag van die krygsmag en heilige feesgewade. Uit die moederskoot van die daarraad sal vir u wees die dou van die jong manskappe. Die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie. Hier is die gedeelte wat ons nou tot dusver gaan hanteer vanmôre. Die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Luister baie mooi. Nou, jy is 'n Jood. Jy weet hoe die priesterskap werk. Jy weet dat die priester moet uit die stam van Levi uitkom. Hier sê God se woord, maar daar gaan 'n priester opstaan, maar hy gaan wees uit die orde van Melchisedek. Wat weet jy onmiddellik van die priesterskap as 'n Jood? Die Levitiese priesterskap is tydelik. Die priesterskap van die Levitiese ampt, wat daaroor vertel word en waarvan jy lees, en die gebooie wat jy moet onderhou, die wet wat jy moet onderhou, dit is tydelik. Daar gaan iets anders te plaasvind. Dit weet jy onmiddellik as jy na hierdie Psalm gekyk het. Daar moes onmiddellik vir jou gesê, daar kom iets meer as die Levitiese priester wat sal opstaan. Nou, die groot vraag moet wees, as daar 'n nuwe priester wees, wat van die oue? Wat van die oue? Wat van die wette? Want die wet het 'n priester aangestel. Die wet het gesê hoe 'n priester moet lyk. En die wet is daar gevolg sodat die priester aangestel kan word. So wat gaan van die wet gebeur? Wat gaan die priester gebeur as daar 'n nuwe priester opstaan volgens die orde van Melchisedek wat niks uit te waai het met die Levitiese orde nie. Want ons het laasweek vir mekaar gesê, Melchisedek het vir Abraham ontmoet langs die pad en hy het vir Abraham geseën. OK? Hierdie man het hom geseën. Dit wys vir ons nie net dat hy koning is nie, Melchisedek beteken koning van geregtigheid, maar hy's ook priester. Daarom het Abraham vir hom 'n tiende van alles wat hy gehad het ook gegee, presies wat die Levitiese orde beskryf het vir die priester moes wees en vir die Lewiete moes wees. En daarom kry ons dat die wet nooit volkome mense kon maak nie. En daarom was daar 'n verlange gewees na iets anderste, iets wat beter is.
Van wat het Hebreers tot dusver vir ons vertel oor die offers wat elke keer gebring word, jaarliks gebring word, as mense oortree het gebring word. Wat het die Bybel vir ons vertel van al hierdie offers? Kon dit mense se lewens verander? Nee! As dit mense se lewens kon verander, hoekom het hulle dit elke jaar gedoen? Hoekom het hulle dit elke week gedoen? Dit sê vir ons, die offers kon nie mense se sonde wegneem nie. En nou kan ons daar twee gedeeltes van kyk. Die een is in Romeine 3. Romeine 3, kom ons maak daar oop. Romeine 3 vers 19. Nou weet ons, dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doemwaardig kan wees. So wat openbaar die wet vir die mense in die wêreld en vir elke persoon wat in hierdie wêreld leef? Wat openbaar die wet vir jou? Die wet openbaar vir jou dat daar niemand is wat regverdig is. Daar is niemand wat geregtigheid doen nie. Niemand maak dit nie. Die wet openbaar dit. So die oomblik as jy by jouself begin en dink by jouself, ek kan dit maar onderhou deur my eie lewe, sê die wet elke keer vir jou, jy maak dit nie. Daarom wat word van die wet gesê? Wat sê Paulus van die wet? Die wet is ons tugmeester na Christus. Hoekom is dit ons tugmeester? Want elke keer as ek na die wet toe kom en ek kyk na my lewe volgens die wet, kom ek agter, Johan, Lou, jy maak dit nie. En daarom vlug ek na Christus. Vers 20 van Romeine 3, aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. So die wet openbaar vir my wat is reg en wat is verkeerd. Dit openbaar vir my, ek kry my kennis deur die wet van wat is sonde. Die wet maak dit vir my oop. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Okay, so dit wat gaan plaasvind, gaan sonder die wet plaasvind, maar die wet en die profete het voorspel dat dit gaan gebeur. Waarvan Psalm 110 maar voorbeeld is. Die voorspel, daar gaan 'n dag wees wanneer die volledige, die volkome priester sou verskyn. Vers 22. Die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Almal het gesondig. Dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Hebreers 10 vers 1 sê, want die wet wat 'n skaduwee het van die toekomstige weldade. So wat doen die wet? Dit is 'n skaduwee van die toekomstige weldade. Nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Okay. So hoor en hoor word vir ons vertel, mense, as jy die wet wil aanhou en jy wil streef volgens die wet, dan gaan daar geen manier wees dat jy in die ewige lewe kan ingaan. Die wet openbaar slegs dat ons dit nie maak nie. En die wet wys dat ons 'n priester nodig het, wat elke keer die offers moet bring. En nou het daar 'n nuwe priester gekom wat 'n nuwe orde aan die dag gaan bring. En in hom gaan ons geregverdig word. Die vraag moet dan wees, en dis wat die vraag altyd is daar dan fout met die wet? Is daar fout met die wet? Nee, die fout is met my. Die fout is met my. Die fout is nie met die wet. Die wet is heilig, die wet is reg. Maar my probleem is my eie ek, hier is op binne my, hier is my probleem. Luister wat sê Romeine 7 vers 10 tot 12. En die gebod van die lewe moes wees, die het vir my geblyk die dood te wees. Want die sonde het aanleiding gevind deur die gebod en my verlei en daardeur gedood. Dis
is die wet heilig en die gebod is heilig en regverdig en goed. As niks van met die wet nie. Probleem is ek. Die probleem is dat ek deur die wet te probeer onderhou, sal ek dit nooit maak nie. En daarvan was al die seremonies en die rituele was bekend gestaan, dat daar die hele tyd hierdie ding moet wees wat plaasvind van reiniging. Reiniging moes plaasvind. Die manier hoe ek eet. Ek moes op 'n bepaalde manier eet, want ek moes die hele tyd wys, ek is afgesonder. Die priesters moes vir my intree. Dit moes 'n herhaaldelike proses wees van intree. Al hierdie dinge was heenwysers gewees na iets wat sou moes kom, wat my sou binne maak, van binne af kom skoonmaak. Dit wat geen van die rituele, geen van die seremonies kon doen nie, moes iemand kom doen om my van binne af te kom skoonmaak. Daarom, al die seremonies, die rituele, die priesterlike offers, is vervul in Christus Jesus. Is in hom vervul. En voor enigiemand dink vir my wil sê, ja, en die 10 gebooie is ook vervul in hom, al 10 die gebooie. Daar's net een van die 10 gebooie wat die seremoniele wet is. Dis die Sabbat. Die res van die 9 word herhaal in die Nuwe Testament en word vir ons vertel dat dit is nog steeds God se begeerte. Die God van die Ou Testament het nie ewe skielik verander in die Nuwe Testament gesê, wel, daai dinge het ek graag wou gehad, so moes my volk lewe, maar nou wil ek nie meer hê my volk moet so lewe nie. Nee, dis dieselfde. God wil hê jy moet dieselfde lewe. Maar hy is die een wat alleenlik jou kan regverdig, van die wet kon jy nie nakom. Daarom is dit alleen in Jesus Christus wat jy verander kon word. Nou, as jy 'n Jood is en jy hoor hierdie boodskap. Jy hoor die boodskap dat wie van Christus is die een wat jou kom vrymaak. Dis nie meer op grond van die gebooie wat jy onderhou nie. Dis nie meer as gevolg van die rituele nie, die seremonies nie, die offers nie. Wat sal jy voel oor dit? Hoe sal jy reageer oor dit? Wat sal opgewondenheid in jou hart nie wees as jy besef wie wat dit wat ek nooit kon doen nie, is nou vir my gedoen. Luister wat sê Paulus in Filippense, is my so mooi. Paulus, as hy praat in Filippense 3, jy kan saam met my daarna blaai. Filippense 3 is Paulus praat oor dit wat in sy lewe plaasgevind het. Jy kan maar van hoofstuk 1 af eintlik begin hy om vir hulle te sê, hoor hierso, sy lewe is niks meer werd, want hy dit wat in Christus is, het hy ontvang. En dan Filippense 3 vers 5. Vertel hy dit waaroor 'n Jood trots kan wees. Dit waaroor die Jode trots is. Kom ons luister, waaroor is 'n Jood trots? Want Paulus is een van die Jode. Filippense 3 vers 5. Ek is besny op die 8ste dag. Uit die geslag van Israel, uit die stam van Benjamin. Kyk, so dis redelik hoog. Stam van Benjamin. 'n Hebreër uit die Hebreërs. Wat die wet betref, 'n Fariseer. Daar's geen hoër opleiding nie. Jy's 'n professor in die wet. Jy is die ou. Hy sê wat ywer betref 'n vervolger van die gemeente. Hy het so dit geglo dat dit wat die wet vir hom vertel is reg, dat hy ook mense vervolg het, dat hy dit gedoen het omdat hy gehoorsaam wou wees aan die wet. Wat die geregtigheid in die wet betref, onberispelik. Wat beteken dit? Dit beteken, hy wou die wet in sy hele lewe, wou hy gehoorsaam ten volle. Hy het in geloof gewandel. As hy sonde gedoen het, was daar offers gebring daarvoor. Hy het die wet stiptelik nagevolg. Hy sê in vers 7, maar vir wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee het, en as drek beskou. Menslike afskeiding, dis wat hy daar sê in die Grieks. Om Christus as wins te verkry. En in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie,
maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof, sodat ek hom kan ken in die krag van sy opstanding en die gemeenskap van sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. In die orde van Melchisedek, luister baie mooi, in die orde van Melchisedek het die volkome priester gekom wat vir ewig en vir altyd gaan lewe. 'n Priester wat nooit gaan sterwe nie. 'n Priesterorde wat nooit tot 'n einde gaan kom nie. Dis die ongelooflike. Dat in Christus daar 'n priesterorde is wat nooit sal verander nie. Maar wat sê die Bybel vir ons? Wat sê die psalmdigter? Dit is 'n ewige priesterskap. Romeine 6 vers 8 sê, as ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. So net soos Christus gesterf het en opgestaan het, en hy nou op hierdie stadium lewe, so weet sy kinders dat ons ook saam met hom sal lewe. Omdat ons weet dat Christus nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie, die dood heers oor hom nie meer nie. Dood is oorwin. In Christus is dit finaal bewerkstellig. Dis 'n ewige priesterskap. Hoe wonderlik is hierdie priesterskap? Hoe wonderlik is hierdie priesterskap? Wel, die Hebreers skrywer sê, om te wys ook dat dit 'n ewige priesterskap is, al die ander priesterskap wat in die Ou Testament plaasgevind het mense priesters geword, maar hulle priesters geword omdat hulle uit die stam van Levi was. Maar daar was nooit 'n eedswering daarbey nie. Nou die oomblik as jy eedswering hoor jy wat hy hom so 'n tyd terug gesê het van Abraham, dat daar 'n belofte gemaak was. Okay? En dat God by niemand groter as hom 'n belofte kon maak nie, en daarom het hy deur 'n eedswering dit vir hom gedoen. En hier bring hy dit weer in. Hy sê hierdie priesterskap is soveel hoër, want God het deur 'n eedswering het hy gesê, hierdie gaan 'n orde wees wat vir ewig sal aanhou, en hy daardeur met 'n eed bewerkstellig. So ons het weer eens, ons het God wat nie kan lieg nie, en ons het hierdie God wat sê, omdat julle mense is, en julle dink dat hy kan verander, wil ek vir julle sê, ek doen dit deur 'n eedswering, so daar's twee wat bevestig word, wat vas is, God, wat nie kan lieg nie, en die eedswering van dieselfde God wat sê, dit sal so plaasvind. Dit sal nooit eindig, dit sal nooit verander word. Dit staan vas vir ewig en vir altyd. En nou sien jy 'n interessante ding wat gebeur in vers 25 van Hebreers 7. Hebreers 7 vers 25. Daar's 'n Griekse woord in ons Afrikaanse vertaling wat vir my mis is, wat nie daar is nie, wat nie heeltemal wonderlik uitgedruk word nie. En dis 'n Griekse woord wat sê pros ergemenos. Dis van pros ergomai, né? Dis 'n woord wat beteken julle moet nader kom, om nader te kom aan God. So wat gebeur het is, dink gou aan as 'n offers is gebring. Nou, wat het die hoofpriester gedoen as hy die offers gebring het? Wat was voor op sy bors geskryf? Voor op sy bors gestaan? Die klop klippies wat teenwoordig het, die stamme van Israel. Hy sou vir hulle intree. Sou hy vir almal intree in Israel? Nee, slegs die wat nader kom. Slegs die wat nader kom. So dis Hebreërs 7. Hebreërs 7 vers 25, slegs die wat nader kom. Dit help nie. Jy sê, wel, daar's 'n offer gebring 2000 jaar terug vir my nie, en ek kom staan nie nader nie. Net so min soos die Ou Testamentiese offer enige betekenis vir jou gewees het, as jy gesê het, ja, die offer is vir my gebring, die hoofpriester het vir my geoffer, maar ek het nie kom nader staan. Dit is so ongelooflik dat die Ou Testament, as mense offers ook gebring het, wat moes hulle doen? Hulle moes hulle hande op die dier lê. Hierdie een doen dit vir my. Hierdie een betaal vir my. Niemand wat ver af staan, sal dit ontvang. Niemand wat ver af staan, sal deel hiervan hê nie.
Dis alleenlik die mense wat sê, Here Jesus, hier het vir my gedoen. Ek wil hê dit vir my eie lewe. Ek wil staan naby die kruis. Here, doen dit vir my. Dis die persone waarvan hier gepraat word, jy moet nader kom. Kom nader aan die kruis. Kom nader tot God. En hoe kom ons nader teen God? Deur Christus wat dit vir ons bewerkstellig het. Nou wil ek julle terugvat, want ons het Johannes deurgewerk. En ek hoop julle kan nog van Johannes onthou. Want daar's twee dinge wat plaasvind met hierdie hele ding van om nader te kom. Die eerste proses van nader kom is iets wat bewerkstellig word voordat ek nader kom. Kyk gou na hierdie gedeeltes, twee gedeeltes. Johannes 6 Vers 37, kyk na vers 37, sê hy, al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerk nie. Ok, so, wat gaan gebeur? Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. Daar's 'n waarborg hierin. Daar's 'n waarborg in dat Christus sou sterwe, en sy sterwe sou volkome wees, sou volmaak wees, en die waarvoor hy gesterf het, dit sou na hom toe gekom het. En dan lees jy net verder, want in hierdie gedeelte, jy kan na hele gedeelte van hoofstuk 6 gaan lees. Hierdie mense kla, hulle murmureer oor dit wat Jesus vir hulle sê. Want in vers 44, as jy net aangaan tot vers 44, sê hy, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie. Ok, so, daar gaan 'n trekking plaasvind. Daar gaan jy nader getrek word. So mense wat na die kruis toe kom, kom na die kruis, omdat daar 'n plan is van God om hulle nader aan die kruis te trek. Dis sy plan. Hoekom sê ek dit? Want ek gaan nou uitkom by die drie-eenheid se hele plan in hierdie verlossingsdaad. So ek wil hê jy moet mooi verstaan, dat dit wat plaasvind in my lewe is 'n werking van God, die Vader, wat my trek en nader bring. Maar ek moet nader kom, maar is God wat my nader trek. Verstaan jy dit? Nee, jy behoort nie, ok? Maar dis wat God sê, wat plaasvind. So dis God wat sê, ek is besig om jou nader te stoot, jy gaan daar kan toe kom, en die woord daar, is 'n ongelooflike sterk woord, dit beteken ek sleep jou. So terwyl God jou besig is om te sleep, wat gebeur in jou hart? Ek wil gaan. Dis die grootste misterie. Daarom kan ons mense oproep en sê, kom tot wedergeboorte, kom tot inkeer, verander julle lewens. Hoekom kan ek dit doen? Want ek weet, is God wat die werk doen, en ek weet, hy doen die werk, sodat jy kan sê, Here, hier is ek, hy het vir my geoffer, is wonderlik. Ja, is fantasties. Goeie, kyk saam met my na Johannes 12, gaan verder oor dit, Johannes 12. Johannes 12 vers 32. Jesus praat oor sy kruisiging hier op vers 32. Hy sê, en ek, as ek van die aarde verhoog word, wanneer word hy van die aarde verhoog? By sy kruisiging, sal almal na my toe trek. Selfde Griekse woord wat hy nou net gebruik het vir die Vader. Selfde Griekse woord. So wat gebeur is dat die kruisiging van plaas, en wat doen die Vader as gevolg van die kruisiging? Wat doen hy? Hy trek my. Wat doen die Seun? Hy trek my. Het jy 'n kans? 0. Wat sal die gevolg daarvan wees? Want baie mense sê, hoe weet ek die Here het my getrek? My boy, jy gaan kom. Alright, as jy wil kom, dan beteken dit jy's getrek. As jy nie wil kom nie, jy wil jou eie lewe leef, is jy nie getrek nie. Dis wat ons vir mekaar sê.
So, en daar hinkering in jou lewe om te sê, weet jy Here Jesus, ek wil na die kruis toe kom, is alleenlik die kruis, ek wil bly by die kruis. Dan is dit Christus wat die werk in jou lewe gedoen het. Dis hy wat dit gedoen het, niemand anders nie. En nou, behalwe dat hy die kruisiging vir ons gedoen het, want ons gaan nou verder, behalwe dat die kruisiging plaasgevind het, en waar die Vader besig is om jou te trek, en die Seun trek jou, wat van die Heilige Gees? Hy maak jou lewendig. Nikodemus, hoofstuk 3. As julle nie van bo gebore is nie, sal julle die koninkryk nooit sien nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy gelyk, maar jy weet nie waarvandaan hy kom nie, so is elkeen wat uit die Gees gebore is. So, wat het ons in die verlossingsplan? Ons het die Vader, ons het die Seun, ons het die Heilige Gees, wat deel is van 'n verlossingsplan om mense na God te bring, deur Christus Jesus se kruisdood. En nou sê die Bybel vir ons iets verder. Hierdie kruisdood van hom wat die priester is, hierdie priester wat vir ons die volkome, die volledige offer bring, 'n offer wat nooit sal ophou nie, 'n priesterskap wat nooit sal ophou nie, want dis 'n een wat vir ewig lewe, dis een wat eenmalig gesterf het aan die kruis om klaar te betaal. Dan as jy dink is genoeg, as jy dit hoor om jy sê, Here, dis amazing, ek kan die res van my lewe kan ek net hierop leef. Dis dit nie. Net dit wat Christus hier kom doen het, wat die Vader doen, wat die Seun doen, wat die Heilige Gees, is genoeg om vir die Christen te sê, dis amazing. En weet jy wat doen Hebreers 7 vers 25? Hy gaan aan. Dis so ongelooflik, daai wat die Bybel sê, Jesus sê, genade op genade. Is hier die absolute ding van, net as jy dink, wow, dis amazing, dan sê die Here, jy dink dis amazing. Wag, laat ek jou die res vertel. Dis ongelooflik. Hy sê vir ons, wat vir ons intree. Hy tree vir ons in. Sy intree is ook ewig. Sy intree is ook ewig. So dis belangrik. Beteken dit, dat die Here dan vir almal intree? Tree God vir almal in? Ons gaan nou daarby uitkom. Julle sal sien as ons hanteer. Ons gaan nou daarby uitkom. Maar dis die vraag. As hy vir ewig leef om in te tree, dan beteken dit die waarvoor hy intree, sal hy nou voor intree vir ewig. 1 Timoteus 2 vers 5 en 6 sê, want daar is een God, een middelaar tussen God en mense, die mens Christus Jesus, so hy is ons middelaar, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as die getuienis op die regte tyd. Christus is ons middelaar. Ons gaan afbeweeg na Romeine 8 op 'n stadium, en ons gaan vir julle al die verse lees, van vers tot vers, en ek wil hê julle moet volg, hoe hierdie middelaarskap beskryf word. Maar hier word vir ons vertel, hy is ons middelaar. 'n Middelaar wat intree vir ons by die Vader. Christus gaan vir ewig lewe om vir ons in te tree by die Vader. Onthou julle toe Jesus gebid het in Johannes 17, het hy gesê, Vader, ek bid vir almal. Ek bid vir die wat U my gegee het. So die gebed, die intree, is alleenlik vir wie? Vir 'n sekere groep. En hoe weet jy is deel van die groep? Jy wil kom. En hoekom wil jy kom? Want die Vader, die Seun en die Heilige Gees is besig om jou te trek. En dan die Seun wat vir jou gaan intree voor die Vader vir ewig. Luister wat sê Johannes 6 vers 39 en 40. En dit is die wil van die Vader. Wat is die wil van die Vader? Wat is die wil van die Vader? Dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar opwek in die laaste dag. Vers 40. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. So die Seun is besig om in te tree
voor die Vader, vir die vir wie hy gesterf het. Is hy besig om in te tree voor die Vader. Sal dit vir die Vader goed wees, die gebed van die Seun? Sal die Seun se gebed aanvaar word as hy intree tot in ewigheid vir die persone vir wie hy gesterf het? Sal die Vader dit aanvaar? Dis wat Johannes 6 vers 39 sê. Hy sê, en dit is die wil van die Vader wat my gestuur het. So wat is die wil van die Vader? As die Seun bid, bid hy volgens die wil van die Vader. Dis belangrik. As ek bid volgens wie se wil moet ek bid? Hoe ek sy wil. Alright? So Christus bid en hy's 'n voorbeeld vir ons as hy bid en hy tree vir ons in. Tree hy in volgens die wil van die Vader. En dis die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil. Weer eens, 2 keer. In vers 40. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Is daar 'n kans? Is daar 'n kans dat as jy gedryf word aan die kruis van Golgotha en jy hou vas aan die kruis met jou hele lewe en sê Here, ek kan nie vashou aan enigiets anders nie. Ek hou vas aan die kruis van Golgotha, dit wat U vir my betaal het. Is daar 'n kans dat jy verlore kan gaan? Nee. Daar's geen kans nie, want weet jy wat? Jesus Christus, die een wat vir jou gesterf het, wat die volkomme verlossing vir jou bepaal het, wat God die wraak uitgestort het van jou sonde, wat jy moes ontvang word, uitgestort op die Seun. Hy dra dit in jou plek. En dan staan hy op, en hy gaan na die hemel toe, en terwyl hy in die hemel is hy besig om elke dag vir jou en vir my in te tree by die Vader, tot in die ewigheid. Dis amazing mense. Ek weet nie hoe iemand kan stil bly oor hierdie ongelooflike evangelie nie. Nou wil ek hê jy moet nou saam met my, ons gaan nou afsluit, maar ek wil hê jy moet gou saam met my na Romeine 8 toe gaan. Ek wil net vir julle terloop sê, die Seun tree in vir die Vader aanvaar dit, omdat dit die wil van die Vader is, want hy het die Seun gestuur om vir ons te sterwe. Die wat al reeds aan die Vader behoort het, die het hy vir die Seun gegee, so die Seun vir hulle sou sterwe. En daardeur het hy volkome verlossing vir ons bewerkstellig. Die Seun tree nou in by die Vader vir jou en vir my. En dan as jy net dink dit is enorm. Kom Romeine, en ek wil net vers 26 lees, voordat ek verder wil gaan met hierdie amazing gedeelte. Vers 26 sê, en net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. So terwyl ek op aarde is dit nie net die Seun wat besig is om vir my in te tree by die Vader nie, maar ook die Gees. Daar is geen manier dat Johan Lou verlore kan gaan. Geen manier nie. Dis 'n awesome boodskap. Dis die boodskap waarna die Jode uitgesien het. Die priesterskap kan dit nie doen nie. Hy kan dit nie doen nie. En daarom, ek wil net ver van vers 28 is vir my so mooi. Ek gaan dit vinnig deurlees mense, maar ons moet dit die lyn hoor van hierdie gedeelte is beautiful van vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy Seun, sodat hy die eerstgeborenes kan wees onder baie broers. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. In vers 31, want sal ons dan van hierdie dinge sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Dit is 'n baie belangrike vraag. En nou luister na wat die Vader se woord is. Luister na die Vader.
Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Die sterwe van die seun was volgens die wil van die Vader. Die intree van die seun was volgens die wil van die Vader. Wie sal beskuldigings inbring teen die uitverkorenes van God? Is daar iemand in die hemel wat kan inkom en sê, hoor hierso, Johan Lou hoort nie eendag in die koninkryk van God nie? Is daar iemand wat kan ingaan? Is daar iemand wat kan sê, hoor hierso, daar is nie manier dat hierdie persoon kan inkom nie? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat opgewek is, wat ook in die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Sien jy hierdie goeders? Sien jy dit, die lyne? Oor en oor en oor. Daar's net word die hele tyd vir jou gesê, mens, daar is geen manier nie. Hy doen die werk in jou, hy verander jou, hy vernuwe jou, hy gee jou 'n nuwe beeld. Van is God se werk in jou lewe. Vers 35, wie sal ons skei van die liefde van Christus, verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of swaard, of gevaar of swaard, soos geskryf is, om u ontwil word ons hele dag gedood, ons gereken as slagskape. Dit is wat gebeur. As jy vir die Here lewe, gaan jy ook geslag word in hierdie wêreld. Mense gaan jou haat. Vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het, want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons kan skei van die liefde van Christus wat daar is in God, wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Niks sal my kan skei nie. En jy vra vir my, was dit voorspel, joh? Was dit voorspel? Ja, Psalm 110 het dit voorspel, maar luister wat sê Jesaja 53. En as jy Jesaja 53, waaraan dink jy onmiddellik? Jesaja 53. Die ongelooflike profesie van die een wat sou kom, wat sou sterwe vir jou en vir my. Nou luister mooi na wat sê Jesaja 53 vers 12. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes. En met die magtiges sal hy buit verdeel, dis Christus, né? Omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra het en vir die oortreders gebid het. Omdat hy hulle sonde gedra het en vir die oortreders gebid het. God, Jesus Christus is besig om hierdie stadium vir ons te bid. Nie net het hy vir my gesterf nie, hy het hemel toe gegaan en hy is besig om vir my in te tree by die Vader tot in alle ewigheid. Dis amazing. Wie wat, kom ek vertel jou gou iets. Wie wat bekommer my baie keer? Wat maak jy opgewonde? Partykeer is daar mense wat opgewonde raak oor 'n dieet. En hulle plaas dit op al hulle Facebook pages en hulle plaas dit oral waar hulle kan. Dis 'n dieet. Dit werk vir my. Kyk my lyfie. Okay, dis amazing. En almal is opgewonde daaroor. En jy tweet dit vir almal en jy skryf dit vir almal en almal moet weet. Jy bel jou vriendinne, doen dit. It's amazing. Daar's 'n rugby game wat gespeel word. Jy kan nie genoeg ouens kry om vir hulle te vertel, hoorie, asseblief, game word gespeel. Kyk na die game. Daar's 'n nuwe rok in die winkel. Jy vertel vir almal en jy koop dit en dan draai jy dit rond en jy is so trots. It's amazing. Maar as dit die boodskap van alle boodskappe is, van Jesus Christus wat sy lewe gegee het. En nie net dit alleen nie. Hy sit aan die regterhand van God die Vader. Hy tree vir my in elke dag van my lewe. Dan sit ek by die lemoenstand en ek sê, dude, stop. Die wêreld het nodig om hierdie evangelie te hoor. As jy 'n kind van die Here is wat nader kom aan die kruis en sê, Here Jesus, U het dit gedoen vir my, dan bly jy nie net daar nie. Jy gaan vertel die wêreld kom na die kruis toe. Is dit nie die vrou by die put nie? Het die vrou by die put net daar by Jesus gestaan nadat hy alles vertel het, haar lewe word ontbloot. Sy besef dis waar wat hy gesê het. Sy het al 5 mans gehad en die een wat sy nou by is nie eens haar man nie. Het sy daar gebly en gesê, o Here, nou bly ek by U. Sy het teruggestorm na die dorp toe en gesê, kom kyk,
Kom kyk. Wanneer laas op Vredenburg, Sint Helena, Baaiveldere, waar ook al jy bly gehoor van iemand wat sê, kom kyk, kom kyk. Ek wil julle vertel die mees amazingste boodskap van God wat mens geword het en kom sterf het aan 'n kruis. Die versoening is betaal. En as jou lewe verander word, dan trek hy jou na die kruis. Jy kan nie nader genoeg kom aan die kruis nie. Hy verander jou by die kruis. En dan het hy ingegaan in die Vader en hy's op hierdie stadium by die Vader en hy's besig om in te tree vir my. Elke liewe oomblik van die ewigheid tree hy in vir my. Ek luister na alles wat hierdie gedeelte sê en weet wat? Dis die grootste ding wat vir my sê, die grootste ding in my lewe, wat ek elke oomblik vir myself sê is, wat hiervan verdien ek? Wat hiervan? Dis 'n nuwe priesterskap. Priesterskap van 'n God van genade. Amen. Kom ons buig ons hoofde.